Goeiedag liefdes van ons Here Jesus Christus. Ek is Dominee Jacques Paul van die APK Delarey wil in Stella. En vanoggend lees ons saam met die woord van die Here uit die Evangelie van Johannes, daar vanaf die 18de hoofstuk en ons gaan saam lees vanaf vers 28. Toe neem hulle Jesus van Kajafas na die goewerneur se paleis. En dit was vroeg in die môre en hulle het self nie in die paleis ingegaan nie dat hulle hom nie sou verontreinig maar dat hulle die Pasga kon eet. En Pilatus het na hulle uitgekom en gesê, watter beskuldiging bring julle teen hierdie man in? Hulle antwoord en sê vir hom, as hy geen kwaaddoener was nie, sou ons hom nie aan u oorgelewer het nie. Pilatus sê vir hulle, neem julle hom en oordeel hom volgens julle wet. En die Jode sê vir hom, dit is ons nie geoorloof om iemand dood te maak, sodat die woord van Jesus vervul sou word wat hy gesê het, om aan te dui dat hoedanige dood hy sou sterwe. Pilatus gaan toe weer in die goewerneur se paleis en roep Jesus en sê vir hom, is u die koning van die Jode? Jesus antwoord hom, sê u dit uit uself, of het ander u dit van my gesê? Pilatus antwoord, is ek dan 'n Jood? U volk en die owerpriesters het u aan my oorgelewer, wat het u gedoen? Jesus antwoord hom, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het, dat ek nie aan die Jode oorgelewer word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Pilatus sê toe vir hom, is u dan tog 'n koning? Jesus antwoord, u sê dat ek 'n koning is. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek in die wêreld gekom, om vir die waarheid te getuig. Elkeen wat uit die waarheid is, luister na my stem. Pilatus sê vir hom, wat is waarheid? En toe hy dit gesê het, gaan hy weer uit na die Jode en sê vir hulle, ek vind geen skuld in hom nie. Liefde, so ver die woord van die Here, salig is ek om dit hoor en dit in sy hart bewaar. Ken jy die Here of het jy net kennis van die Here? Sien, in hierdie oggend lees ons uit hierdie gedeelte waar Jesus voor Pilatus gebring word. En Pilatus moes tog 'n basiese kennis gehad het van wie Jesus was. Hy moes geweet het dat die owerpriesters hom gebring het, omdat hy hierdie plek ingeneem het as die koning van die wêreld. 'n Messiaanse gedagte wat die wêreld nie verstaan het nie. 'n Koninkryk groter as hierdie wêreld sin. En daarom sien ons hoe baie mense kennis van Jesus het, maar uiteindelik hom nie waarlik ken nie. Want iemand wat vir Jesus ken, sou tog verstaan. Maar Jesus se koningskap is groter. Sy opdrag is wyer. Sy koninkryk is oor die ganse skepping en nie net oor 'n bepaalde stuk grond. Daarom sien ons dat Pilatus, as hy vir Jesus vra, is u die koning? Dan vra Jesus, sê u dit uit uself of sê hulle dit van my? En daarom moet ons ook vandag vra, maar wat sê ons van Jesus? Bely ons hom net as die seun van God wat mens geword het, die een wat gekom het om die straf van die sonde op hom te neem, die een wat aan die kruis gesterf het, aan die middelste kruis gehang het om uiteindelik die sonde van die mens om op hom te neem. Is hy 'n verre God, 'n God wat onpersoonlik is, of het ek soveel kennis dat ek hom nader aan 'n verhouding vorm met hom, dat ek hom nie meer net kennis nie, maar dat ek hom ken? Maar die oomblik wat ek hom ken, die oomblik wat daar verhouding is met Jesus, dan word hy die seun van God wat vir my gebore is. Die seun van God wat vir my mens geword het en op aarde gelei het, en uiteindelik vir my aan die kruis gesterf is, uiteindelik vir my verlate is deur God en deur mens. Hy word my persoonlike God, my persoonlike verlosser en saligmaker. As dit nie meer wat hulle van hom sê nie, maar dan is dit wat my hart van hom getuig. En Here Jesus Christus het mens geword. Sy koninkryk kom bevestig in ons deur die Gees, sodat ons ook vandag nog as kinders van die Here kan lewe met 'n verhouding teenoor God. 'n Verhouding wat moontlik gemaak is deur die Here, sodat ons in die dag as hy weer kom na hom toe sal hardloop met blydskap, met vrymoedigheid om te sê, maar ek weet u het vir my sonde gesterf. Here, wie is die Here vir u? Is die Here u verlosser, u saligmaker? Het u kennis van die Here?
of ken u waarlik die Here? Liefdes, mag ons ook die koning van die wêreld ken. Mag ons verhouding met hom gebou word, versterk word en uitgebrei word, sodat ons waarlik as diensknegte en diensmaagde, as kinders van die Allermagtige God kan lewe. Kom ons bid saam. Ons Almagtige God, Here en Hemelse Vader, Here, dankie dat U Uself aan ons openbaar het, deur die skepping, maar meer in besonder deur die woord. Here, dankie dat ons U kon leer ken. Here, dat ons die kennis van U kan verwerf. Here, dat ons selfs vandag nog deur die woord te bestudeer al hoe meer en meer U te ontdek. Here, al hoe meer en meer in verhouding met U kan groei. Here, en daarom vra ons, laat die kennis oorgeskakel word en ken dat ons daardie verhouding kan koester en dat ons saam met U kan lewe tot in aller ewigheid. Here, verander die kennis so dat ons so 'n verhouding lewe dat U my verlosser en saligmaker word. Daarom bid ons dit as kinders van U, as diensknegte in totale afhanklikheid van die hand van ons meester. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Liefdes, ek hoop dat u 'n geseënde dag mag die Here waarlik sy verhouding met u opbou en dat dit wees van krag tot krag. Totsiens.